Goedemorgen, mijn naam is Mariana, welkom bij ons WOW webinar. Wat een ongelooflijke voorrecht om elkeen van jullie te verwelkomen. Die huwelijk. Vanochtend gaan ongelooflijk wees. Dank je dat je ingeskakel het en so met ons keier. Het is rechtig voor ons een baie groot bedaard. Hoe makkelijk sê ons, to have and to hold, till death do us part. Bedoel ons dit rechtig. Trou ons omdat dit die rechte ding is om te doen. Of om het allemaal te doen na universiteit. Weet jy en verstaan jy dat die huwelijk een heilige sakrament is van ons Vader God? Besef jy dat die huwelijk een prentjie is van Jesus en sy bruid? Weet jy dat jou huwelijk die evangelie verkondig? Dit is heilig. Dit is door ons Vader God ingestel. Dit is die hoeksteen van ons gezin, ons gemeenskap, ons nasie en uiteindelijk die wereld. Besef jy dat het een van die duivelse grootste targets is? O, en hy krijg het so goed raag. Om te skei, om niet te trouwen, nie, of om voor die verkeerde redes te trouwen, is toch zo makkelijk vandaag. Nancy de Moss Wolgemuth van Revival Hour sê dit voor mij zo mooi, en ik ga het vele lees, want ek wil nie ons met iets daarvan uitmissen. Marriage was created by God. It was the first human institution ordained by God. It was not a random idea. It was something God had in the wisdom and the unscrutable counsels of his heart in the eternity past. It was not just a social convention. It was created by God, designed by God, the creator of life, to tell the gospel. Before there was even a human race, before there was such a thing as the gospel on the planet, marriage was God's idea. It was his plan. It was his creation. It is foundational to our telling and our understanding of the gospel. It is not something that is secondary in importance. It's not something that, oh, you can be a Christian and believe the gospel and teach the gospel, but you don't have to see a marriage through the lens of scripture. You can redefine it. The definition can evolve. You can still honor God and his word. No, God's word defines marriage because God created it. Polls can measure where the public is on all of this. Politicians can pass laws to redefine it. They can say that the definition is evolving, but marriage is what God says it is. He is the creator of marriage. God says in Genesis chapter 2 verses 24, therefore a man shall leave his father and his mother, male and female, and hold fast to his wife, female and male, joined together, and they shall become one flesh. Vanochtend is geen lichtelike saak nie. Die huwelijk is kardinaal belangrijk voor ons Vader. Ek spreek vanochtend lewe en liefde in elke huwelijk in. Ek bid vir elkeen van julle wat luister, of wat nog naar die opname gaan luister na die tyd, of jy getrouwd is en of jy nie getrouwd is nie, dat ons Vader God jou sal oorlaai met liefde. Want die een ding wat ek geleer het is, jy kan net lief hê as jy liefde ontvang het. Dit is net ons Vader in die hemel wat ons werklik kan wys wat liefde beteken. Kan ek jou vandag uitdaag? Sal jy tyd vat en al die versies in die Bybel gaan opsoek wat oor liefde gaan? En jy hoef nie fancy tools te hê nie, Google dit sommer net. Sal jy tyd vat en vir ons Vader vra om soos wat reën neerdaal oor 'n dorre aarde, sy liefde aan jou te betoon, sodat jy daardie selfde liefde aan jou man of jou toekomstige man kan betoon. Liefde is die spulpunt waarom ons aardse bestaan draai. Soos wat Spreuke 30:18-19 van sê, daar is een wonderlijke, mysterieuze werkelijkheid, wat ons ook nooit terwijl ons hier op aarde is sal verstaan nie, hoe die liefde werk. Kijk wat sê die skrifgedeelte, daar is drie dinge wat net te wonderlijk is om te verstaan, vier wat ek hoegenaamd nie kan begryp nie, die gemak waarmee een arend in die lig rondvlieg, die manier waarop een slang geruisloos oor een rots seil, die manier waarop een skip op die see ronddryf, en die liefde van een man vir een vrou. Mag ons Vader vanochtend vir jou werklike, Here en perspektiewe oopbreek. Mag hy jou vir jou 'n nuwe hart gee vir daai spesiale persoon in jou lewe. Mag hy jou oorlaai met sy liefde in so 'n groot maat dat jy sal oorloop en daardie liefde op jou man of jou toekomstige man sal kan oordra. Mag Jesus jou by die hand vat en elke dag meer en meer en meer leer oor homself en oor sy bruid. En mag jou huwelik of jou toekomstige huwelik 'n absolute ewebeeld, 'n prentjie wees van hom. Die ewige lig, lewe, hoop en sy bruid ons, waarvoor hy sy lewe gegee het en gewag het en gewag het en gewag het. Mag ons gereed wees. Mag ons ons mooiste spierwe trourokke aantrek om ons hemelse bruidegom saam met ons geliefdes te ontmoet.
Mag jouw huwelijk werkelijk een reflectie van ons Vader, Jesus en sy bruid, die evangelie, hoop en lig wees. Kom ons bid net saam. Vader God, mag vanoggend regtig net gaan om U naam te verheerlik. Mag ons huwelike U verheerlik. Mag dit een mooi, mooi story wees, waarna mense kan kyk, wat kan sien, hoe groot U liefde, U genade, U hoop, U lig is. Mag dit wees wat ek gesê het, mag U U liefde oor ons uitstort, soos wat reën op die dorre aarde neer sal val. Vader God, mag dit wees dat ons huwelike, ons verhoudings met mekaar, werkelijk tot verheerliking van U naam sal wees. Ek wil bid vir elke huwelik, ek wil bid vir elke persoon, vir elke man, vir elke vrou. Mag hulle met, na mekaar kyk met deernis, met U liefde, met U oë, Jesus. Mag hulle U sien, mag hulle U hoop, U vrede, werkelijk ervaar, in elke gezin. Ek wil bid dat U sal kom, Heilige Gees, in die atmosfeer sal kom vul. Breek vir ons nuwe waarhede vir oggend oop. Laat ons U tasbaar, U nabyheid, U bewustheid, dat ons sal bewust wees net van U, in ons nabyheid. Mag dit werkelijk gaan, alles oor U. Ons het U baie, baie lief. Amen. Sit sommer net lekker terug. Vat sommer net een diep asemhaling, en ek hoop het een lekker koffie of thee in die hand, en raak sommer net rustig. Laat toe dat die Here vanoggend werkelijk met jou praat. Liesel, dit is ons een baie groot voorreg om vanoggend saam met jou te mag kuier en ook meer te leer net rondom wat ons Vader God se doel en plan vir ons huwelike is. Liesel is getrouwd met haar universiteitskerel, sy sê dit so oulik, Nico. Hulle het twee seuns, Nico en Willem, wat nou ook albei op universiteit is. Liesel het by huisgenoot gewerk, as ook 'n advertensie agentskap, voordat sy by haar pa begin werk het. En dis ook daar waar sy en haar swaar van die venter, nou in besigheidstydskrifte dan ook intiem publiseer. Hulle het ook Marriage Capsule begin ontwikkel, waarvan julle ook meer vanoggend sal hoor. Mag vanoggend regtig net gaan om ons Vader se grondgebied te vergroot. En mag jy anders na jou man en jou huwelik kyk. Nou vanoggend. Liesel, baie dankie, dis ons 'n groot voorreg om saam te kuier vanoggend. Môre julle, ag, wat 'n lekkerte om saam met julle te kan kuier. Ek hoop regtig jou koffie is nog warm of wat jy nou al by die tweede koffie trek. Maar ja, hier is ons op 'n Vrydagoggend, nê? Nee? En ag, ek wonder net van waar af kyk jy vanoggend? Soos vir ons bietjie in die kommentaar van waar is julle? Hoe lank is julle getroud dat julle mekaar kan sien en net kontak maak met mekaar vanoggend? Want ek dink ons wat vrouens is, in die huwelik het 'n baie spesiale rol en 'n baie spesiale taak. En dit is iets waarvoor die Here ons regtig toerus. Maar dis huwelik is so baie wat Mariana gesê het, dit is die Here se idee. Hy het gesê dit is nie goed vir ons om alleen te wees nie. Hy het van die begin af van die skepping gesê, kom ek maak 'n maat. Laat ons 'n maat het vir mekaar. En in Hooglied is dit vir my so mooi as hy sê strome water kan die liefde nie blus nie. En dis so mooi nie, want en ons elke dag sit ons met uitdagings en ons het klomp goed wat ons liefde wil blus. Klomp goed wat inbraak maak op ons huwelike. So weet nie dat die Here beloof dat die liefde nie geblus kan word nie. En vir jou as vrou wil ek vanoggend Sefanja 3 vers 17 gee om te sê, die Here is stil tevrede in sy liefde oor jou. Hy is opgewonde oor jou. As hy aan jou dink, jubel en juig hy. Want dit is hoe spesiaal jy is. Jy as ma, jy as vrou, soveel rolle, soveel balle in die lig, en toch gaan dit vir jou oor verhoudings. Toch sal jy enigiets doen, laat gaan slaap, skoolbroodjies maak, en nie seker maak dat jou gesin, dat het goed gaan met hulle. So vanoggend vat hierdie eer vir jouself, en geniet elke oomblik, en kuier net saam met ons. Dit is so waar wat Spreuke ook sê, nie? Ek het tot die insig gekom, dat daar vir 'n mens niks beter is nie, as om vrolik te wees, en die goeie van die lewe te geniet, dat die mens kan eet en drink onder sy arbeid, en nog die goeie kan geniet, ook dit is 'n gawe van God. So wanneer jy die naweek ingaan, onthou ook dat dit 'n gawe van God is, om die lewe voluit te kan lewe, en dit ook saam met jou man. So vanoggend wil ek praat oor 7 sleutels vir jou huwelik, en wat baie belangrik is, jylle het hierdie webinar notes gekry. Het jy dit gekry in jylle inboxe? So, die webinar wat baie lekker is van dit is, dat daar plek is vir jou om notas te neem. So jy gaan nie net sit en luister vanoggend nie, jy gaan rarig bietjie saam met my dink, saam met my leef vanoggend en saam met my dier hierdie goed gaan. Nou een van die dinge wat ek geleer het is, dat ek met prentjies kan onthou en ons breine werk so. Wanneer jy 'n prentjie het, kan jy nogal 'n woord onthou. So in jou 7 sleutels vir jou huwelik, daar waar daar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 staan, jy het 'n spasietjie om in te vul.
wil ek hê jy moet 7 prentjies teken. Vinnig, stop mannetjie prentjies. So jou eerste prentjie wat jy teken by punt nummer 1 is 'n uitveer. So my uitveer lyk net soos 'n vierkant. So teken 'n blokkie daar, 'n uitveer, hoe jou uitveer op skool gelyk het, teken jou uitveer daar. By punt nummer 2, teken een van die volgende watervorm van waarvan jy die meeste hou. Of 'n meer, dink aan 'n pragtige stil meer, of die see, dink aan 'n oseaan, hoe mooi daai see is, 'n sneeuvlokkie of 'n fontein. So kies een van daai vier, fontein, sneeuvlokkie, die oseaan of 'n meer en teken net 'n watervorm. Goed, as julle by. By punt nummer 3, teken 'n mannetjie wat salieer. So stok mannetjie wat net so salieer. By punt nummer 4, teken 'n vroutjie wat 'n hart vashou in haar hand. So stok mannetjie vroutjie en sy hou 'n hartjie vas in haar hand. Ek hoop julle het hom. By nummer 5, teken net lippies, 'n mond. Punt nummer 6, 'n koeksuster. Dink aan 'n koeksuster en teken 'n koeksuster. En by nummer 7 teken net 'n kruisie. OK, so ek vat hom van bo af, ek hoop julle het hom nou. So nummer 1 is 'n blokkie uitveer, miskien het jy 'n reënboog uitveer. Nummer 2 is 'n watervorm, 'n meer of 'n oseaan, of 'n sneeuvlokkie of 'n fonteintjie. Nummer 3, 'n mannetjie wat salieer. Nummer 4, 'n vroutjie met 'n hartjie na hand. Nummer 5, 'n mond. Nummer 6, 'n koeksuster. En nummer 7, 'n kruis. Ek hoop julle het dit. En nou kan julle notas neem soos wat ek praat, want hierdie, as jy hierdie 7 prentjies kan onthou, dan het jy 7 sleutels in jou huwelik wat jou ongelooflik gaan help elke dag. En dis belangrik om prakties te dink aan jou huwelik, om te werk met wat jy het, want wat jy het is wat jy het. Ons dink baie keer daai een het 'n beter huwelik of daai het 'n minder goeie huwelik, maar in jou situasie moet jy werk met wat jy het en waar jy vandag is. Jy is dalk op 'n baie goeie plek. Of jy is dalk op 'n moeilike plek. Jy is dalk op 'n plek waar jou man gesê het ek wil 'n egskeiding hê. Jy is dalk op 'n plek waar vriende van julle deur 'n egskeiding gaan. Want dis die realiteit, julle. Suid-Afrika se skeisyfer is 45%. Die kerke sê wat moeilik is nou Sondag is die kinders kom net elke tweede Sondag kleed kinderkerk toe. Want dis een naweek by mamma, een naweek by pappa. So dit is 'n realiteit in ons lewens en ek wil jou vanmiddag of vanoggend aanmoedig regtig tyd te vat en om dit werk aan jou huwelik en te kyk na jou huwelik en praktiese implementasie te hê. So die eerste ene is jou uitveer. Ek wil jou vandag vra, as iemand jou huwelik sal uitveer, as jy en jou man sou skei, as daar groot uitveer kom en jylle uitwis, hoe lyk jou prentjie? Baie keer voel ons dat miskien is dit makliker om te skei. Maar kry daai prentjie in jou kop, waar bly julle? Hoe lyk die kinders? Wat gebeur Kersfees? Wat gebeur enig op jou kind se troue? As iemand julle huwelik uitwis met 'n groot uitveer, hoe lyk jou prentjie? En die rede hoekom ek hierdie baie slegte prentjie vir jou gee om na te kyk is as ons weet wat ons visie is, as ons weet waarvoor ons veg, dan kan ons harder veg. So dink aan 'n uitveer en dink wat gaan weg as ons weggaan? As ek en Nico verdwyn, as jy en jou man verdwyn, wat is weg as ons paai skei? En dit gaan vir jou rede gee om te veg wat jy het. Ek is so seker daarvan. So baie keer in ons lewens vergeet ons wat ons het. Ons is nie dankbaar nie tot ons siek word. Dan is ons dankbaar vir ons gesondheid. So ek wil vanoggend vir jou sê, wees dankbaar vir jou huwelik. Ek gee nie om waar dit is nie. Wees dankbaar vir dit. Want jy het dit. En jy het dit om jou te werk. Nou as twee formules, as jy dink aan 'n formule vir huwelik, is daar twee. Daar's die wêreldse formule en daar's die Here se formule. So die wêreldse formule sê ek soek die regte persoon en dan sit ek al my hoop, al my drome vestig op hierdie persoon om my gelukkig te maak. En as dit nie werk nie, dan begin ek net weer voor. Ek soek weer 'n nuwe persoon en ek vestig weer my hoop en drome op hierdie persoon om my te bevredig, om my emmertjie vol te maak. En as dit nie werk nie, dan begin ek weer voor en ek soek 'n nuwe persoon. Die Here sê nee. In sy formule, as ek die persoon gekry het, dan word ek die regte persoon in die huwelik. En ek vestig my hoop en drome op hom alleen. En as ek voel ons huwelik is nou op 'n slegte plek, gaan ek terug na punt 1 en ek word weer die regte persoon in die huwelik. En dis moeilik, want dit beteken ons moet ons selfsugtige kant afskakel. En in ons elke dag lewe is dit partykeer moeilik. So in jou huwelik, waar jy nou is, word die regte persoon.
'n baie belangrike deel ook vir jou is om hierdie visie vas te vang. Om 'n visie daar te sit, 'n maatskappy het baie keer 'n visie en 'n visie is baie terug by daai uitveer. Wat gaan weg as ons weg is? Wat is ons hoop en drome vir ons huwelik? En jy kan hierdie visie gaan neerskryf en raam en by jou voordeur sit, sodat elke dag wat jy daar in en uitstap, elke dag wat jy jou kinders in en uitstap, dat hulle sien wat is die visie wat ons vir ons huwelik het. Nou as ek 'n visie vir julle met julle kan deel op ons program Marriage Capsule, het ons fantastiese visie voorbeelde en maniere hoe jy jou eie vision statement kan maak. Ek gaan vir julle hierdie enetjie lees, is in Engels. To create a safe unity where our love, dreams and goals can flourish so that we are able to become better versions of ourselves and so that our children can be inspired by the Institute of Marriage. To create a partnership that through trial and error and godly guidance becomes better, greater and more significant than we could have ever imagined. Is dit nie mooi nie julle om te dink dat julle saam beter kan wees? Want dit is wat die Here sê. Twee is beter as een. 'N driedubbele tou breek nie maklik nie. En dit is wat ek vir julle regtig vanoggend wil sê is, vat uit hierdie naweek en gaan kyk Google Vision Statement, hoe om 'n visie statement te skryf en gaan skryf 'n visie vir julle huwelik. Kom terug by die dag toe julle getrou het en daai drome gehad het vir julle huwelik. Kom terug tot daai plek en definieer, wat is dit as julle eendag oud is en julle kyk terug? Wat is dit wat ons wou geleef het en wat is dit wat ons nalaat vir ons kinders? En so dit is ons heel eerste sleutel. Ons uitveer vra, wat gaan weg as hierdie weggaan? En as jy dit weet, dan weet jy gaan veg vir jou huwelik, want jy wil nie daai eenheid, daai huwelik moet verdwyn nie. En 'n berader het een keer gesê, toe iemand hom gevra het, hoe weet jy of 'n paartjie dit gaan maak of nie? En hy het gesê, as hulle kan sê, I am prepared to do whatever it takes to make this marriage work. As jy op daai plek is, wil ek vir jou sê, daar is soveel hoop vir jou huwelik. Daar is soveel hoop vir 'n gelukkige toekoms saam. So dit is ons eerste een, ons uitveer. Dink daaraan en gooi daai uitveer ver weg. Niemand vir julle huwelik uit nie. Die tweede ene, die tweede sleutel vir jou huwelik, is nou daai watervorm wat ek vir jou laat teken het. So dis of 'n meer, of 'n oseaan, 'n see, of 'n fontein, of 'n sneeuvlokkie. Wat baie belangrik is in jou huwelik, is om te weet wie jy is en wie jou man is. Baie keer sê mense goeders of jy is ongeduldig, dan dink jy, jy kan nie eintlik nou verstaan hoekom jy is ongeduldig nie, jy is 'n kind van die Here en dis nie die vrug van die Gees nie en jy struggle hiermee. Hoekom ons verby hierdie punt? Die antwoord is om kennis te hê van jou temperament. Jy moet verstaan hoe die Here jou gemaak het, want hy het jou uniek en wonderlik en beeldskoon geskape. As jy jou eie temperament verstaan, dan word dit makliker, want jy verstaan hoekom jy so bymekaar gesit is en hoekom jy so reageer. En nog lekkerder is, as jy weet hoe jou man se temperament is, dan maak dit nog makliker, want dan dink jy, God, hy is nie nou onredelik nie. Dit is eintlik sy temperament. Nou, 'n temperament is die ware jy. Dit is hoe jy gebore word. Jou persoonlikheid is jou rokkie wat jy aantrek bo oor jouself. So dis nou soos wat jy geleer het en saam met die Here gegroei het, het jy nou geleer om meer vriendelik te wees of om meer geduldig te wees. Maar jou temperament het dalk nie vir jou so maklik gekom nie. So dit is wat 'n temperament is. Nou daar's 4 temperamente. Hippokrates het hierdie jare en jare geleer, het hulle al dit vir ons vasgevang. So jy dalk al gehoor van 'n koleriese persoonlikheid, 'n melankoliese, 'n sangwiniese persoonlikheid. En dit is waar hierdie gaan. Nou vanoggend gaan ek jou help om te verstaan waar en wie is jou temperament. En as ek dit weer verduidelik, luister 'n bietjie of jy jou man kan daar plaas en of jy kan dink, ooh, daai is ek. Goed. Wie is almal mere? As jy dink aan 'n meer, dink aan daai sneeubedekte berge, dink aan daai perfekte stil meer of 'n groen woud en hierdie perfekte meer wat so daar lê. Dis 'n rustige persoon, dis 'n introwert persoon. Dis 'n persoon wat maklik met ander oor die weg kom. So ek gaan vir jou lees hoe klink 'n meer temperament. Dan klink dan luister jy of dit is wie hy is en of dit is vir jou man is. En as dit is, skryf net langs dit neer. Dis my man, hy's 'n meer of dit is ek, ek is 'n meer. Vrede, rustig, kalm. Maklike mens, pas maklik by ander aan. Aanvaar wie hulle is, baie vriende, min vyande. Droë sin vir humor, 'n simpatieke mens en iemand met 'n sagte hart. Luister baie goed. Nie nodig om heeltyd te praat nie, vredemaker. Jy's 'n introwert, so jy kry jou energie in jou eie wêreld. Jy hou van jou eie gedagte, jou eie idees. Jy's 'n goeie ouer,
jy word nie makkelijk ontstel nie, en jy vat die goed saam met die sleg. As jy dink aan jou tekortkome, jou swakhede, jy sukkel partykeer om 'n besluit te maak. Jy hou nie so baie van risiko nie, en jy kan nogal onbetrokke raak by mense. Jy kan onttrek, jy kan hardkoppig wees, jy hou nie baie van doelwitte stel nie, dit is emosioneel vir jou uitputtend as jy 'n lys van doelwitte het. En jy is iemand wat nodig het dat hulle iemand jou moet help by die huis met disipline en organisasie, want het kom nie so makkelijk vir jou nie, jy put jou nogal uit. So as ek jou dit vertel, kan jy jouself sien, of kan jy jou man sien en meer, die rustige persoon, wat jy partykeer mee gefrustreerd raak, of partykeer met jouself gefrustreerd raak, en dink, okay, kom ons kry net 'n bietjie meer woema. As dit is wie jy is, skryf jouself dan hier, ek is 'n meer, dit is hoe die Here my gemaak het, of my man is 'n meer, dit is hoe die Here hom gemaak het. Goed, die tweede een, ek hoop julle is nieuwsgierig. Die oseaan, nou dink aan die see. Die see is 'n ongelooflike watervorm. Ek bedoel, as jy dink aan 'n tsunami, dit kan die wêreld oorrompel. See is kragtig, so dit is die leiers onder ons. Dit is mense wat dinamies is, wat beslis is. Hulle is extroverte en hulle is doeners. Hulle hou van 'n groter prentjie. Hulle hou nou weer baie van doelwitte stel. Hulle is aktief, hulle hou van sukses. Hulle neem graag deel aan enige kompetisie, maar hulle hou baie van wen. Okay, so wen is 'n lekkerte. As jy nodig het dat hulle die wêreld moet bestuur, sal hulle opstaan en hulle sal actually die wêreld kan bestuur vir jou. Hulle delegeer maklik werk. Hulle produktiwiteit is vir hulle baie belangrik, so hulle is besig by die werk. Hulle het nie so baie vriende nie, maar hulle is baie loyaal teenoor die vriende wat hulle wel het. Hulle is gemotiveerd, hulle motiveer ook hulle familie en stel self doelwitte by die huis. As jy dink aan 'n oseaanse swakpunte, of so goed van jy hy sal, of sy sal moeilikheid hê, is dat hulle partykeer onsympaties kan wees, emosioneel gebrekkig kan wees, nie sensitief genoeg nie, partykeer dominerend, partykeer kan mense voel hulle gebruik hulle om hulle eie doelwitte te bereik, en hulle kan ongeduldig wees. So dis die oseaan, is baie sterk leiers, maar baie gedrewe mense, wat dan ook met 'n ander swakheid kom. So dalk as jy oseaan, dalk sien jy jouself as jy die dynamiese persoon, of dalk kan jy jou man nie insien. As dit jy of jou man is, skryf neer, ons, ek, my man is 'n see of 'n oseaan, of ek is 'n see of 'n oseaan. Goed, dan is daar nou nog twee oor. So as jy nou nog nie enetjie neergeskryf het nie, luister mooi na die volgende twee. Fonteinmense, dink aan 'n fontein, joeg, non-stop lewe. Hierdie is mense met energie. Sjoe, lewe, die dae word helderder as hulle by 'n vertrek instap. Extroverte, praat baie, spontaan, hou van grappies. Hulle is positief oor die lewe. Hulle glo die lewe is gemaak om te leef. Hulle is emosionele mense, hulle het ook omgee harte en hulle gee maklik vir ander. Hulle het baie vriende, hulle spandeer baie tyd saam met hulle vriende. Die woord boring is glad nie in hulle woordeskat nie. Jy sal nie sommer sien dat hulle nie een kant sit nie. Hulle is kreatiewe mense. Hulle hou glad nie van konflik nie, hulle hou baie van komplimente. En hulle weet, die glas is half vol, hy is nie half leeg nie. Swakhede, 'n fontein persoonlikheid. Selfbeheersing, dis nogals 'n probleem, elke maandag 'n nuwe dieet. Behoefte aan aanvaarding is groot, so dis belangrik vir daai persoon om aanvaarding van ander te kry. Hulle kan partykeer te veel praat en ook te hard praat. Hulle kan ander mense in die rede val, onrealistiese beloftes maak. Hulle het baie keer 'n sisteem nodig vir organisasie en hulle hou nogal van die kollig, om op center stage te staan. So dit is die fonteinmense, as jy daai borrelende persoon is, of jou man is daai borrelende persoon wat van stories hou, skryf sy naam neer langs die fontein. En dan die laaste een is ons sneeu. Ek hoop jy het jouself al 'n bietjie gesien of jou man 'n bietjie gesien hierso. 'N Sneeu temperament is iemand wat, hulle sê dit is die most prone to genius. So hierdie is 'n introvert, maar ongelooflike kreatiewe, briljante, sistematiese mens. As jy aan 'n sneeuvlokkie dink aan daai perfekte simmetrie. Perfek talentvol, dit is die persoon wat ek vir jou hier beskryf. Kreatiewe mens, baie hoë standaarde, analities, perfectionisties. Hulle hou van skedules, hulle hou van sisteme. Mense kan op hulle staat maak. Hulle gaan jou nie sommer in die steek laat nie. Hulle is versigtig om vriende te maak en die kollig is nie altyd vir hulle nie. Dis mense wat jou gaan help en hulle het 'n baie sagte hart en daarom ook, as jy huil, gaan hulle saam met jou huil. So dis 'n persoon wat regtig in touch is met ander se emosies en gevoelens. Hulle het hoë standaarde, hulle dien maklik ander
En hulle gaan nie noodwendig hulle opinie gee nie, maar as jy hulle opinie vra, dan gaan jy agterkom, hulle is wel deurdag, en hulle neem dit nie ligtelik op nie. Wat is hulle swakhede? Hierdie temperament kan pessimisties wees. Hierdie temperament kan baie besluitloos en buierig wees. Baie lig geraak, kan makkelijk depressief raak. So dink aan hoe 'n sneeuvlokkie makkelijk smelt. Dit is hierdie temperament, dit is iemand wat hulle self moet baie oppas, dat hulle nie na die donker kant van die lewe toe gaan nie. Hulle vertrou nie makkelijk nie, hulle voel partykie die hele lewe is 'n blou maandag. So dit is 'n sneeuvlok, 'n briljante persoon, maar ook 'n persoon met unieke uitdagings. So as dit jy is, of as dit jou man is, skryf langs dit neer, jy is 'n sneeuvlok of hy is 'n sneeuw. Wat fantasties is hiervan, is as ek dit so met julle deel, dan hoor jy jouself en jy hoor jou man. En ek wil vir jou sê, dat nie een temperament beter is as 'n ander een. Nie een temperament is beter en nie een temperament is een wat jy eerder wil hê nie. Jy is uniek en wonderlik geskape en jou temperament is precies wat die Here nodig gehad het om die doelwitte met jou lewe te bereik. Soos hoe jy is, kan jy vier. Jou swakhede kan jy aanvul en jy kan leer raak. En die Here sê, waar jy swak is, is ek sterk. So in jou swakhede kan jy roem, want al weet jy daar, so kom die Here en help jou. En dieselfde met jou man, is om vir hom dieselfde genade te gee, om te sê, dit is hoe die Here jou gemaak het, met jou sterkpunte, maar ook jou swakpunte. En in plaas daarvan om jou te kritiseer vir jou swakpunte, gaan ek vanoggend besluit om dit te omarm, om jou te aanvaar met genade, soos wat ek glo jy my ook gaan aanvaar met genade. Ek hoop het maak vir julle sin, want in ons lewens kan ons altyd kies om te reageer op iets. So as jou man bijvoorbeeld die oceaan is, gaan hy gedurig met nuwe planne by die huis kom. Jy kan of sê, oh, nog 'n plan, nog 'n ding. Kan ons nie net een ding klaarmaak voordat by die volgende uitkom nie. En dit is so, mens voel so. Maar as jy net sê, wow, dit is 'n fantastiese plan, dan gee jy van die vrye terug om te besluit of wil hy die plan uitvoer of nie. Nou voel hy dit nie, hy hoef dit aan jou te bewys nie. Hy kan nou die vryheid hê om te besluit, wil hy dit doen of nie. Ons kan altyd kies hoe ons reageer. En ek wil jou aanmoedig vandag om die positief te kies met die temperament. Vier wie jy is, dink aan wie jy is en sê vir die Here, dankie dat jy 'n sneeuvlok is. Dankie dat jy oseaan is, dankie dat jy 'n meer is, dankie dat jy 'n fontein is. En geniet dit om jou temperament te wees en leer en gee uit jou sterkpunte vir ander mense. So hoop jy dit jy het jou sneeuvlok of jou water in die vorm neergeskryf wie jy eintlik is. En laat weet sommer vir ons in die kommentare. Tik 'n bietjie daar, so sê 'n bietjie vir ons wat jy jouself gesien en wat jy jou man gesien. Ek vat so lank 'n slukkie water. Goed. Ek hoop julle het met mekaar gedeel om te sê is jy 'n sneeu of 'n oseaan. Goed, nou wil ek kom by ons het al twee prentjies gedoen. Ons het die uitveer gedoen, te sê, ons gaan nie ons huwelike uitveer nie, en ons het uitgevind wie ons is. Nou gaan ek kom by twee ander prentjies, ek gaan hulle saam behandel. Dis die mannetjie wat sal leer, en die vroukie wat met die hartjie staan. Die Here het ons baie uniek gemaakt as man en vrou. Baie anders gemaakt. So ek gaan vandag vir jou sê, wat jou man die nodigste het. Die nodigste. Meer as kos, meer as seks. Wat het jou man die heel nodigste in sy lewe? Wat gaan hom van hom die man maak wat die Here wil hy moet wees? En hopelik gaan jy die volgende boodskap vir jou man oordra, want ek gaan vir jou vertel wat jy die nodigste het. En as ek vir jou vertel, gaan jy jouself so daan sien. Jy gaan net sê, jep, dit is precies wat ek nodig het. As ek dit kan kry, kan ek verkom. En met daai selfde kennis moet jy weet wat ek moet jou deel rondom jou man is die waarheid. Nou die uitdaging hier is, wie gee eerste? As ek nou dit vir jou nou onvoorwaardelik gee, gaan ek nou myne terugkry. En dit is die interessante van die huwelik. Die huwelik is nie 'n 50-50 situasie nie. Dit is ook nie 'n 100-100 situasie nie. Dit is 'n 100-0 situasie. Arnold Mol sê, in enige huwelik en enige verhouding gaan ek in met 'n 100-0. Dit beteken, ek is bereid om 100% te gee, al kry ek 0% terug. Hoe klink daai? Dit is wild nie. As ek nou dink ek moet 100% van die kogene kry niks terug nie. Hoe lang kan ek dit nie aanhou? Dit is moeilik om jou kop om te kry, maar hier is die wonderlike van dit. Ons as mense werk nie so nie. Dink as iemand 100% vir jou gee, gaan jy 0 bly teruggee? Jy kan nie. Ons is nie so gemaak nie. Ons as Christen is nie so gemaak nie. Ons gee terug. Soos wat ons kry, gee ons terug.
wat ons saai gaan ons maai. Dit is een beginsel van die woord en dit is die waarheid. So ek wil vandag vir jou sê, gaan in met een volle 100%. Gee 100% vir die volgende 30 dae en kyk wat gebeur in jou huwelik. Jy gaan verbaas staan, jy gaan oor 'n maand, gaan jy vir ons 'n boodskap stuur en sê, ek kan dit nie glo nie. Wat jy saai, sal jou maai. Hou vas aan die belofte. Goed, wat het jou man nodig, bo alles, bo enige iets? Jy weet wat het is, het staan in die woord. Respect. Meer as enige iets, respect. Nou voel ons, nou verdien regtig ja, maar al respect van my nie. Hy het nou weet dit, hy het nou weet dat. Dit tel nie. Hy het respect bo enige iets nodig en die Here sê vir jou, vrouwens, respecteer julle mans. Hy sê nie respecteer jou man, sodra hy nou dit en dat en sis en so gemaak het nie. Hy sê respecteer jou man. Dit is een goddelike opdrag om jou man te respecteer. Dit was iets wat vir my nogal moeilik was. Ek het nogal gedink, hoe respecteer ek my man? Dit is vir my een moeilike begrip gewees om my eie kop om te kry. En toe het ek gedink aan, wie respecteer ek baie en hoe praat ek met hulle? Ek praat anders met iemand wat ek respecteer as met iemand wat ek nie respecteer nie. As jy nou gaan praat met die president, dan praat jy met respect, jy praat mooi. En as jy met jou man praat, hoe praat jy? Vraag jy klink ek nogal ongeduldig as ek met Nico praat. En ek denk by myself, hoeveel respect is in my woorde? En dan gaan vir jou 3 praktiese idees gee. Hoe jou man respect wil hê van jou op elke dag basis. Jou man wil bewonder word. Hy wil hê, jy moet dink, hy is die superhero van die wêreld. Hy wil dink, hy is die heel beste wat daar is. En hy wil nie die hele wêreld moet so dink nie. Hy wil nie jy moet so dink en jy moet vir hom sê. As jy aan hom kan bewys en vir hom sê, jy bewonder hom en alles wat hy doen, gee voorbeelde. Sê vir hom, jy bewonder hom as pa. Jy bewonder hoe hy vir julle voorsien. Jy hou van hierdie van sy persoonlikheid. Jog, maar jy het 'n mooi hemp aan. Bewonder hom met jou woorde elke dag. En sien jy daai man gaan blom. Meer en meer daai woorde kom. En onthou julle, jy is dalk op jou huwelik waar dit op 'n slegte plek is, so jy het vir 'n lang tyd nie gesaai nie. Nou kan jy nie een saad uitgooi en verwag dat daar nou 'n mielieoes gaan opkom wat die hele Suid-Afrika gaan voed nie. Wees geduldig. Wees geduldig in hierdie proses. Bewonder jou man oor 'n tydperk en kyk wat gebeur. So dis die eerste ding, is maak hom jou superhero. In die tweede plek, hy wil voel hy is in beheer. Hy wil voel, hy neem die besluite. Die Here het gesê, dat hy die hoof van die huis is. Dit beteken, hy maak die laaste besluit. Nou, een geheim wat ek jy wil vertel, is dat 'n man nie noodwendig omgee wat die besluit is nie. Hy gee nie om wie maak die besluit. So, of dit nou 'n blou mat of 'n rooi mat is wat jy koop. Hy wil net sê op die ouende, wat die een. Jy kan hom beïnvloed en jy kan vir hom raad gee, maar laat hom die finale besluit maak. Hy gaan 10-10-1 die besluit maak wat jou gaan gelukkig maak. Ek sien dit so baie op huishanders, ek weet nie of kyk julle ook huishanders nie, as hulle daai finale huis moet kies. Dit lyk vir my of die vrou elke keer kies, maar elke vrou klink asof haar man dit kies, en dan is hy so gelukkig. So onthou net, jou man is die hoof van die huis, en hy moet die besluit maak, hy moet die leierskap neem. En ek wil vir jou as vrou sê, dit beteken jou man is verantwoordelik vir julle huwelik teen die Here. Dit is 'n fantastiese voorreg, die Here gesê het, hy is die hoof van die huis. Hy is die leier. Gaan onder sy beskerming in. En die laaste een, jylle, die manier hoe jy vir 'n man respect kan wys, is jy seksueel hom bewonder. So jy kan nie in die slaapkamer onpartydig, onaktief, onbetrokke wees nie. Jy moet hom seksueel ook bewonder in die slaapkamer, in jylle intieme ruimte. Daar waar hy rarig soos die man wil voel, daar waar hy rarig soos Tasman wil voel, och bewonder hom, vryf oor sy spiere, maak hom goed voel oor homself. Dit maak 'n man se emmer vol, meer as wat jy ooit kan vertel. So daar is die 3 goeders, respekteer jou man, maak hom die hoof van jou huis, bewonder hom as leier en as priester, bewonder hom as man in die slaapkamer, geef hom die respek ook daar, bewonder hom wat hy vir jou bedoen, en in die 3de plek is maak hom jou superhero. So as jy hierdie goeders neergeskryf, wat ag en leef het elke dag, herinner jouself daaraan, dink aan hom as die president en praat mooi met hom, dan as jy kyk vir die vrouwtjie, braas dan met 'n hartjie na hand, dis jy. Wat jy nodig het, bo enigiets anders, is dat hy vir jou lief is. Dat hy jou beskerm. Dat hy nie jou luister. Dat hy vir jou romanse gee. Hoe voel jou hart as ek dit sê? Dis die waarheid, nee. Jy wil lief gehê word. Dan kan jy baie ver gaan. Dan kan jou emmertjie vol wees. So ek wil jou regtig vandag aanmoedig is om
te verstaan hoe jy funksioneer. En wanneer jy hierdie goed begin doen vir hom, en hy positief reageer, help hom om te verstaan wat hy vir jou kan doen. Een man moet sy vrou beskerm. Dit beteken beskerm teen die kinders, teen skoonma, teen die man by die werk, teen die vrou by die werk, teen die baas. Beskerm, om te voel sy veilig. Dit is vir 'n vrou baie belangrik. En dan wil sy romans sê, ach jylle, die klein chocolate, die groot chocolate, die een blom, die groot bosblomme, romanse. Dit is allemaal lekker, nee, een kersie by die pad. Een vrou wil romans sê. En dan, die belangrikste een ook, is dat sy verstaan wil word. Ek weet, dit is nogals moeilik, maar partykeer wil sy net praat en hy moet net luister. Hy hoef nie raad te gee, hy moet hom net hoor. En dit is vir 'n vrou so belangrik. So hier is die twee goeders, ons het nou hierdie respect wat een man wil hê en die liefde wat een vrou wil hê. En hierdie is in een cirkel. Dr. Egerichsen noem die crazy cirkel, wat nou sê hy, ek gaan vir haar liefde gee, sodra sy vir my respect gee. En sy sê, ek gaan vir hom respect gee, sodra hy vir my liefde gee. En ons word in hierdie crazy cycle vastgevang. En dit het duisende paarkies in sy grip. Die crazy cycle. En voor ek dit kan nie, gee ek nie. So ek wil jou vandag uitdaag om onvoorwaardelik respect vir jou man te begin gee. En vir die mans wat hierna luister, wil ek vir jou sê, gee onvoorwaardelik liefde vir jou vrou en kyk hoe julle huwelik met 'n volgende vlak bereik. So dit is daai twee prentjies. Respect vir die man, ek kon nie aan 'n beter respect prentjie dink nie. So dink net aan iemand wat jy sal hê. En vir die vroukie, liefde. Daai pragtige hartjie, dis wat sy die nodigste het. Het jy daai twee? Ek wonder wat is vir jou die moeilikste? Wat 'n deel van respect is vir jou die moeilikste vir jou man? As jy daai gedagte het of jy het raad vir 'n ander vrou, jy kan dit ook in die kommentaar neerskryf. Neem deel aan die gesprek. Ek dink ons as vrouens neem so maklik deel en ons reik uit na verhouding. Wanneer ons in spanning is, dan reik ons uit na verhoudings. Goed, nog 'n slukkie water. Ons volgende een waar ons gaan praat is kommunikasie. As ek vir mense vra in die huwelike, waarmee sukkel julle die meeste, dan sê hulle, ag, om te kommunikeer, hy hoor my nie. Ek sê dit nou 100 keer, hy hoor my nie. Dis baie waar julle is. Ons praat aan mekaar verby, so ek gaan vir jou vreeslike houlike tegniek gee vanoggend. As ons van kommunikasie praat, dan wil ek jou vanoggend sê, ons moet leer om mooi te praat en regtig te luister. As ek baie keer na Nico luister, dan het ek klaar my volgende sinnetjie in my kop, so as hy nou net kan klaar praat, dan kan ek nou sê wat ek wil sê. En dis nie hoe kommunikasie werk nie. Kommunikasie is om mooi te praat en regtig te luister. En in Marriage Capsule het ons 'n kommunikasiekapsule wat ons paartjies leer om hierdie tegniek te bemeester. Nou vanoggend gaan ek vir julle 'n kort tegniek leer om 'n moeilike situasie deur te praat. So, as jy 'n moeilike situasie het, dis dalk elke dag 'n probleem. Kom ons sê, sy wil hê die honde moet binne slaap, hy wil hê die honde moet buite slaap, want dis hierdie elke dag situasies waar ons kan beklei. Finansies is dalk 'n groot struikelpunt. Iets waar jy altyd beklei en jy kan dit nooit uitsorteer nie. Vat 'n halfuur. Elkeen kry 'n stuk papier. Kom by mekaar, sê wat is die probleem. Die probleem is, ek wil hê die honde moet binne slaap en jy wil hê die honde moet buite slaap. Goed, vat jou papier, gaan na aparte vertrekke toe. Die eerste 10 minute skryf jy net neer wat is jou standpunt. Hoekom wil jy hê moet die honde binne slaap? En dan hy skryf neer hoekom wil hy hê die honde moet buite slaap. So jy is in aparte vertrekke, jy skryf jou standpunte neer. Skryf in ek sinne. Ek hou van dit. Moenie beledigend wees nie, moenie sê jy is onsensitief nie en jy hou nie van die honde nie. Skryf net in ek sinne. Ek wil graag hê die honde moet binne slaap vir hierdie en hierdie redes. Hy skryf dieselfde. Ek wil graag hê die honde moet buite slaap vir hierdie en hierdie redes. So dis 'n maklike voorbeeld, maar ek wil hê julle moet die praktiesheid hiervan verstaan. So elkeen 10 minute in 'n aparte gesprek, skryf neer. Hoekom wil jy dit so hê? Nou kom julle na 10 minute by mekaar. Al wat julle doen is julle ruil papiere. Hy vat joune en jy vat syne. Terug aparte vertrekke doen. Spandeer 10 minute om jou maat se hart te hoor. Lees vir 10 minute hoekom sê jou man die honde moet buite slaap. En hy gaan terug na sy vertrek en vir 10 minute. Dis 'n lang tyd julle om te kan lees, want onthou jy het al daai tyd gehad om te skryf. Lees. Wat sê jou vrou? Hoekom wil sy hê die honde moet binne slaap? As daai 10 minute verby is, het julle al 20 minute aan hierdie probleem gewerk in aparte vertrekke. Nou kom julle vir 10 minute saam en sê net jou hart.
En wat jij gaan zien is in die 10 minuten, het jij voor de eerste keer jou man sy hart gehoor, en hy het voor de eerste keer sy jou hart gehoor, want die Annie het nie gepraat nie. En jullie gaan zien net hoe jullie even skielik by mekaar uitkom. So baie paartjies sê dan, my genade, ek het glad nie geweet in jou kinderdae dat hond so baie vir jou beteken. Nee, verseker, dat die honde slaap, kan hulle nie kom byslaap. En jy gaan sê, hoorie, ek het glad nie bewus gewees van die hooikoors, wat so erg is nie. Maar vir die eerste keer gaan jullie mekaar sy harte hoor regtig rondom die situasie. So, 10 minute apart, met jou eie papier, skryf neer. 10 minute ruil jullie en jullie lees mekaar se opinies, in die laatste 10 minute kom jullie bij elkaar en jullie deel met elkaar. Wat is die oplossing voor die probleem? Onthou altijd in die huwelik. Sien die probleem als buiten jullie huwelik. Los die probleem op. Als het financiën is, hier is jullie twee, hier is die financiën. Jullie spreek jullie probleem aan. Jullie gaan samen plan maken voor jullie probleem. Moenie denk jullie is die probleem niet. Jullie is die probleem niet. Het is een ding wat in jullie huwelik is. So dit is een fantastische communicatietechniek en ek hoop dat jy dit hierdie naweek gaan probeer, of in die volgende week gaan probeer, om een moeilike situasie, miskien een alledaagse probleem, begin daar, een hondeprobleem, begin daar en sorteer dit uit. So dit is die communicatie. Dan is nog twee sleutels. Koeksister, dit is nou intimiteit jylle, dit is seks in jou huwelik. Toe ons intiem begin het, was dit ons grootste missie, is om vir vrouens toestemming te gee, om seks te geniet. Jylle seks kom van die Here af, hy het dit gemaakt, en dit is mooi. Die duivel het gekom en dit kom lelik maak. Hy het hierdie fantastiese geskenk wat die Here vir ons gegee het, het hy weggevat. En ek het vir jou koekster laat teken, want ek wil jy moet net die lekker en die soet weer te gaan proe rondom die seksuele in jylle huwelik. Om het weer te gaan herontdek. Om jouself toestemming te gee om het te geniet. Om jouself toestemming te gee om alles te beleef in jou slaapkamer wat jy graag wil beleef. En met die intiem webblad is daar soveel artikels wat ek jy kan gaan lees rondom die seksuele, wat jou gaan help met tegnieke, met planne, met goed wat jy kan radig implementeer in jou lewe, wat het jou gaan makkeliker maak. Jy is dalk seksueel op 'n baie goeie plek, en dit is fantastisch, dit is 'n avontuur vir julle. Jy het al seer gekry, jy het dalk libido probleme, daar is soveel oplossings. Ek wil jou aanmoedig vanoggend om terug te kom vir daai vleg, daai mooiheid, daai iets in jylle huwelik, wat jylle huwelik en jylle verhouding uniek maak, en dat jy seks regtig weer begin vier in jou huwelik. En ek wil jou een ding vertel wat jy nooit geweet het nie. Vir 'n man om te gaan van 0 na 0, van 3 tot 5 minute, vir 'n vrou, van 12 tot 15 minute. So as jy voel, jy is nog nooit regtig vervuld in die slaapkamer en in jou intimiteit nie, weet dat jy en jou man verskil, en dat voorspel, een van die belangrikste goed is, want dit vat sy 3 tot 5 minute, en jou 12 tot 15 minute, en dit bring dit by mekaar. So voorspel is belangrik vir jou as vrou, dit is deel van die romanse, dit is deel van die liefde, en dit is al een interessante feit wat ek met jou kan deel, iets wat ek nooit geweet het nie, en toe ek het weet, toe denk ek, nou kan ek verstaan, hy is, daar is ons klaar, is heerlik gewees, en dit is vir my heel wat langer gevat om op te stuig. Dis hoe jy gemaak het. Omarm dit, gaan lees oor die seksuele in jylle huwelik. Laaste een wat ek met jou wil praat, na die koester is 'n kruis. Die belangrikste wat jy in jou lewe kan doen, is om vir jou man te bid. Dit maak my eintlik hartseer om te sê, is as jy elke oggend op jou knie begin gaan, en jy bid vir jou man, so jy huwelik verander. En ek wil net vir jou sê dat dit moontlik is vanoggend, om te weet dat gebed verander alles. Ek weet in ons huwelik was daar 'n tyd wat dit al was wat oor was. Dit is net 'n gebed en ek weet nie regtig hoe swaar dit is nie, maar gebed verander alles. En as jy alles vergeet wat ek vandag vir jou sê, wil ek net vir jou vra is, begin om elke dag vir jou man te bid. Ons kan die mense verander nie, die Here kan. Die Here kan enig iets doen. So waar jy is vanoggend, as jy na hierdie sessie is, met vra dit vir die Here en kom net by hom uit. En weet dat sy hoop en sy liefde en sy krag kan enigiets oorwin. Daar's dalk 'n seer wat jy saam sleep, buiteegtelike verhoudings. Jou huwelik is dalk op 'n baie slegte plek. Jou man is nie meer die man wat jy getrou het nie. Hy ervaar baie spanning met die werk, wat die situasie ook al is. Ek wil net vanoggend vir jou sê, gebed verander alles. Begin getrou vir jou man te bid elke dag. Respekteer hom, wees lief vir hom.
En jy sal sien hoe dit verander. En as jy sê, ek is baie lief vir jou. Gaan terug na 1 Korintiërs 13 toe. En op jou bladsy, wat ons vir jou gegee het, as jy hom omblaai, gaan vul jou naam daarin. Jy sal sien, wat ek hom gaan vir julle wys. Op ons tweede bladsy. Sjoe, dat ek eers die traan af vir jou. Wat beteken ek is lief vir jou? Daar is 'n streepie, vul jou naam daarin. Wat beteken dat as jy sê, die liefde is geduldig? Dit beteken jy moet kan sê, Liesel is geduldig. Liesel is vriendelik. So sit jou eie naam al in en lees hierdie hart saam met my. Jy is dalk Monique of Mariana of Michelle. Monique is nie grootpraterig nie. Susanne is nie verwaand nie. Tanya handel nie onwelvoeglik nie. Alet soek nie haar eie belang nie. Madeleine is nie lig geraak nie. Zorita hou nie boek van die kwaad nie. Kan jy hoor, as ek het sê, hoe dit voel binnen jou? Mathilda verblauwer nie oor die onreg nie, maar verheugel oor die waarheid. Het is moeiliker om te sê, ek is lief vir jou as jy dit in gedagte hou. Hou nie boek van die kwaad nie. Sit dit weg. En ek wil jou laat met die heel laaste ene. En ek wil jou vraag, sit jy in jou man se naam daarin. Nico en Liesel, se liefde bedek alles. Wie jylle ook is, Kobus en Annette. Sit jylle name daarin en sê dit hardop. Kobus en Annette, se liefde bedek alles. Glo alles, hoop alles, verdra alles. En dit wil ek jou sê mee vandag, om te sê dat die liefde alles kan bedek. Alles kan hoop, alles kan verdra. En ek sien jou daarmee, en ek wil net vir jou vraag dat jou huwelik sal oppas. Dit is die kostbaarste geskenk wat jy ooit vir jou kinders kan gee. Dankie julle. Ek verwelkom graag vrae en as jy iets is wat met ons wil deel, is jy meer as welkom. Dit is vir my so voorreg om vanoggend saam met julle te kuier. Liesel, baie baie dankie. Wat 'n ongelooflike net praktiese stap vir stap voorlegging van net hoe ons werklik in ons huwelike kan inwerk en mag dit werklik wees dat ons lewe en liefde in elke een van ons huwelike sal spreek. Ek dink mag ons vandag regtig net op 'n plek kom waar ons eerstens embrace wie God ons gemaak het om te wees, maar ook embrace wie God ons huweliksmaat gemaak het of ons toekomstige huwelikmaat gemaak het om te wees en werklik net te kom waar ons hierdie praktiese stappe vat elke dag en dit gaan uitleef, aksiepunt, en dit is wat ek so baie gehou het van net die manier hoe jy dit ook oorgedra het. Baie dankie vir daai prentjies ook in ons koppe, want ek dink ons is mense wat hou van grafiese goedjies, so dis lekker om prentjies te hê en ons te herinner kort, dit is wat ons regtig moet gaan doen. Julle, nou wil ek julle, soos wat Liesel gepraat het, ek dink wat by my opgekom het is, as ek julle kan vra iewers vandag, as jy 5 of 10 minute het en jy moet dalk vinnig in jou lunchtyd uithardloop en in jou kar gaan sit of net vat 'n 5 minute of 'n 10 minute. En word net stil vir ons Vader God en gaan sit jou huwelik sommer net voor sy voete neer en sit jou huweliksmaat voor sy voete neer en soos wat Liesel gesê het, die heel belangrikste, bid vir jou huweliksmaat. Dit was vir my so mooi toe sy sê daar is niks belangriker nie, al is dit die enigste ding van vanoggend. Bid vir jou huweliksmaat. So met dalk ietsie prakties uit my lewe uit. Ek dink dit is my eintlik partykeer so kosbaar as ons die Jabes gebed vat. En hoe baie praat ons van die Jabes gebed almal weer af van 1 Kronieke 4. Maar bid dit elke dag vir jou man uit of oor jou huweliksmaat uit. Sê Vader God asseblief, seën my man, seën my vrou, vergroot hulle grondgebied. Sit 'n army van engele werklik om hulle, beskerm hulle. Laat daar geen evil of harm of enige ietsie wat sleg is of pyn eers naby hulle sal kom nie. En seën hulle in alles wat hulle doen, dat hulle suksesvol sal wees. Hoe kragtig is dit nie? Liesel, daar het 'n paar vragies begin inkom, so ek gaan dalk net van hulle vir jou sê. Die een het gesê, die praktiese punte wat jy gehad het van, sê nou maar ons is 'n sneeuvlokkie of 'n oseaan of 'n meer of wat ook al, wat as jy sê nou maar 'n kombinasie van twee is? Jy is nie net een of die ander nie. Wat is daar 'n kombinasie is? Hoe aan ons dit? Jy is definitief 'n kombinasie, dit is 'n uitstekende vraag. In Marriage Capsule doen ons die toets met die paartjies en jy kan gaan kyk wat is jou hooftemperament en jou sekondêre temperament. Dis gebeur soms dat mense 3 temperamente het. Maar as jy baie sterk is, sien nou maar jy's 'n baie sterk leier, dan sal daai hooftemperament baie dominant wees. En as jy 'n tweede temperament, as jy baie tussen die twee is, soos jy voel soos, ja, ek is eendag 'n sneeuvlok en ander dag is ek 'n meer, dan sal jy 10-1 'n snow-like wees.
So ons combineer dan met die combinatie temperamenten. Ons sal vir julle link onder aan hierdie webinar sit later. Ek weet nie of hulle nou dadelik het as dit nie, maar waar jy kan gaan kyk hoe werk Marriage Capsule, want daai, ons het na intiemse reis van 12 jaar hierdie kursus gaan saamstel, wat ons gesê het, as ons alles moet opsom wat ons geleer het, wat sal het wees? En die temperamente was een baie belangrike deel van dit. So, dit leer jou, yes, dit is 100% reg. Jy is daar hoofsaaklike sneeuwvlok, maar jy voel dan, joh, die leierkie in jou kan nogals deur hardloop partykeer. So, dit is baie natuurlik en dit is baie goed om my kombinasie te omarm. Baie dankie. Ek het my gauw vir julle die, net die link na Marriage Capsule in die chatboxie gesit, so as julle sommer daar net vinnig wil gaan kyk, kan julle sommer daar klik en het net copy en paste ook. Dan het daar ook een vraag ingekom wat gesê, dit is so moeilik om beheer oor te gee aan ons mans. Wat se ander praktiese raad, of hoe kan ons dit doen, as het vir ons net te moeilik is om regtig net oor te gee? Hoe doen ons dit? Wat moet ons doen? Is al ietsie makkeliks? Moet ons net bid? Wat is die ding? Dit is moeilik. Jy is seker een oceaan. Dit is my ook moeilik. As ek by die werk is, is ek die leier. En as ek in die huis instap, is ek nie meer die leier nie. En ek dink dit is een van die redes hoekom ek en my man ook nie saam werk nie. Is al twee baie sterk persoonlikhede. Maar dit is moeilik, want mens dink partykeer jy weet regtig beter. So dit is wat ek vir jou probeer sê het met, dat die man die laaste besluit neem. Arnold Mol sê, hy het bijvoorbeeld een situasie gehad in een huis, waar hy kaste gebouw het, en toe kom sy vrou Joy, en sy sê toe, nie, haar vriendin het gesê, hierdie kaste moet gewhitewash word, en hy sê, nee, dit is te prachtig, ek het het self gebouw, dit is mooi houtgry, en sy sê, nie, is toe terug, my man, besluit jy, waarvan jou jy. Die volgende oogend sê hy, hy dink ook die whitewash gaan lekker wees, want hy kon nie besluit neem. Jou man moet die finale besluit kan neem. Net as het jou en jou kinders skade aandoen, sou ek het nie aanraai nie, maar die besluit oorneem, gee jou insette en bid. Bid sonder ophou. Bid sonder ophou vir die genade wat die Here vir jou kan gee om hom die besluit te laat neem. En laat hom wees soos die man van die huis voel. Jy dit doen ongelooflik baie vir ons mans, waar as hulle rarig soos die man van die huis kan voel. En onthou die Here het hom so gemaak om die besluit te kan neem. So goed het help jou. Wonderlik, Liesel, baie dankie. Ek dink dit is baie prakties. Daar was 'n vraagie wat ingekom het wat sê, baie mans voel, hulle wil nie geleer word om hul man wees nie. Hulle is trots en beskou dit as 'n weakness om emosie te wys. Hoe kan ons al bewus maak van ons eerste behoefte om emosioneel vervul te word, om ons op die diepste moontlike manier lief te hê? Dit is ook een baie goeie vraag. Ek denk in die eerste plek is, jy moet gaan kyk na wat sy temperament is. En as hy bijvoorbeeld een meer is, dan is kom emoties nie vir hulle so makkelijk nie. So die Here het hom dalk gemaak in die manier wat sy emoties nie so makkelijk na vore kan kom nie. En iets is om deur 'n kursus soos Marriage Capsule te gaan of artikels te gaan lees, is iets wat julle gaan empower. Dit is verskriklik belangrik. Julle, ons dink, ons huwelike kan outomaties aangaan. Dis self-sustaining. Hulle hardloop op autopilot. Ek is jammer vir al die Engelse woorde, maar ek hoop dat jy verstaan wat ek vir jou sê is, dis nie die waarheid nie. As jy moet in jou huwelik net soveel insette sit, soos wat jy in jou gesondheid sit, soos wat jy in jou eetgewoonte sit, soos wat jy in jou kinders sit, dink aan die tyd wat jy daarin investeer. En sodra ons as paartjie daar besluit neem, dan leer ons mekaar ken en ons leer hierdie tegniek, hierdie kommunikasie tegnieke. As jy iets soos Marriage Capsule doen, dan gaan jou man gaan leer, wat is hierdie liefde, wat is hierdie belangrikste ding wat hy nodig het, of wat hy nodig het om vir jou te gee. Want wat fantasties is vir die mans, is, kijk, enige man vir wie jy nou vraag, eerlikwaar, wat wil jy meer van een huwelik hê? Daar is net een ding rarig, wat hulle dadelijk sien, nie, in die slaapkamer. En een man wat vir sy vrou daai liefde gee, is dit nie waar dat jy as vrou voel, ach, wat kan ek vir jou terug doen nie? So ek wil vir die mans aanmoedig om te weet dat wanneer jy vir jou vrou daai liefde gee en daai respek gee en daai net daai bewondering en daai beskerm, die manier hoe sy verander voor jou oë is ongelooflik. Happy wife, happy life. Dit is die regte onomwonde waarde wat ek met die manne kan deel vanoggend. Baie dankie, Liesel. Dan het al enetjie ingekom wat sê, so dit is nou uit 'n ongetroude persoon se oogpunt. So, hoe kan ons van hierdie beginsels vat en dit nou al begin leer, sodat dit ons kan actually begin toepas, sodat as ons eendag getroud is, ons al met die regte voet, die regte stappie binne in ons getroude lewe ingaan?
Oh, ek dink dit is wonderlik dat jy as ongetroude nou al hierdie vrae vra. As jy toegerus is, toe ek getroud die dag het, ek gedink dit gaan Waalskyn en Rose happily ever after wees. Dit is wat ons gelees het in die boeke. So wat het toe gebeur dan? Hoekom is dit nie so maklik nie? Ons lees van die liefde kan nie geblus word nie, maar dit voel vir ons of ons meer deur die rivier gaan partykeer. As jy in 'n huwelik instap en jy is voorberei, so dit is hoekom huweliksvoorbereiding so ongelooflik belangrik is, beteken dat jy die regte toerusting. So dis is om 'n brandblusser in die huis te hê. Wanneer die brand kom, het jy iets om die brand mee te blus. Jou huwelik gaan nie sonder probleme wees nie. Enigiemand wat lank getroud is, gaan vir jou sê, die huwelik het probleme. Ek wil eindelijk een story met julle deel. So vinnig is een oom en tannie wat jare al getrouwd is. Sy het vir hom gesê, my man, ek sal vir ewig aan jou getrouw wees. En ek sal alles met jou deel, maar daar is een skoenboks bo my kas, wat net myne is. Mag nooit aan kyk nie. Nou lê die tannie op ons sterfbed, dis jare later. Die oom sê, ag ou vrou, kan ons maar die skoenboks oopmaak. Ja, sê sy, gaan haar die skoenboks. Hy maak die skoenboks oop. Binnenin is daar 2 gehekelde lappies en 25.000 rand kontant. Hy sê nou die, sy sê, ach, weet jy my man, toen ek getrouw is, het ouma vir my gesê, as jy nou ooit kwaad is vir jou man, of jy voel jy wil hom los, of jy wil met hom beklei, hekel net 'n lappie. Sê niks en hekel 'n lappie. Jeg, maar die oom is nogals beïndruk oor, hy sê, net 2 lappies, en na alle jare van getrouwd is, hy glimlag net so stil, hy sê nie 25.000 rand. Sy sê, oonie, dis die wins wat ek gemaakt het met die ander lappies wat ek verkoop het. So dit is goed om te weet, van die begin van jou huwelik af, daar gaan hekel lappie tyd kom in jou huwelik, en jy moet voorbereid wees vir dit. So doen voor die huwelikse kursus, selfs marriage capsule kan vir jou werk, want jy gaan al toerusting hê om deur hierdie hele proses te gaan, sodat jy weet wat om te doen wanneer die moeilikheid by jou deur instap. Baie dankie Liesel, ek dink dit is weer eens so prakties en ek hou daarvan dat dit so prakties is. Ons het so 2 minute oor, so ek wil nie te lank aangaan nie. Daar was 1 laaste vraagie wat ek vinnig dalk net vir jou wil vra, wat ingekom het wat gesê het, die persoon gaan deur 'n verskriklike moeilike tyd, sy is getroud en sy bid haar knie deur, maar daar is 'n ander persoon wat in die huwelik wat in haar lewe ingekom het en hoe kan 'n mens 2 mense so lief wees en hoe maak 'n mens, hoe kan 'n mens kies as jy werklik vir 2 mense gelyktydig werklik lief het? Oh, dit is 'n moeilike vraag. Daar is nie plek in jou huwelik vir 'n derde persoon nie. Solank jy getroud is, is jy getroud met 1 man. Daar is geen plek vir 'n derde persoon in jou huwelik nie. Daar is geen plek vir 'n buitegetroude verhouding nie. Jy kan nie aan 2 mans getroud wees nie. En as jy verbond met die Here gemaak het, dan moet jy wegstap en nie daaroor dink of die laaste e-mail of die laaste oproep nie. Jy moet daai verhouding beëindig. Ek is jammer as hierdie harde woorde is, maar ek wil net vir jou sê dat daar is nie genade vir so iets nie. Daar is genade vir jou vir so iets, maar daar is nie plek vir dit nie. Jammer. Daar is altyd genade. Kan altyd genade. Die Here se bloed, Jesus se bloed kan oor enigiets kom, maar in 'n verhouding is daar nie plek vir 'n ou kerel nie. En huwelik, daar is nie plek vir 'n ou kerel nie, daar is nie plek vir Facebook vriende met so iemand nie, daar is nie plek vir 'n ander verhouding nie. Jy kan nie vir 2 mans lief wees nie. So nee, jy is in 'n verbond met 'n man vir jy getrou het. En jy moet getrou wees aan daai persoon. So dis harde woorde, maar dit is die waarheid. Baie dankie Liesel. Julle, wat 'n ongelooflike sessie. Liesel, baie dankie vir die praktiese stappe, die hulpmiddels, dankie vir die wonderlike wyse waarop jy dit aangebied het. Vir die mees belangrikste mense, baie dankie vir elkeen van julle wat vanoggend saam met ons gekuier het en ook die van julle wat later na die video-opname gaan kyk. Women at Work Online Ministries of WOWs, dat ons sommer sê, daar is klomp online groepies, ons het klomp series, dat ons reekse wat ons aanbied. Julle kan so meer gaan leer, dit gaan alles oor Bybelse vrou wees. So as jy terugkom by die plek, wat rare gaan oor wie is ek as 'n vrou? Wie is my man? Hoe het God sy DNA binne in elke een van ons kom sit? Dit is van die Bybelseries wat ons aanbied, True Women 101 en True Women 201. Dit gaan regtig terug na Genesis 1, soos wat God ons geskape het as 'n vrou en as 'n man. So gaan kyk gerus om en daarsel. Ons het 'n klomp exciting nuwe reeks wat ons ook volgende semester gaan begin aanbied, ook mense van die UK en van die US wat gaan inskakel daarop. En dan hoop ek ook julle gaan inskakel. Ons het elke maand so 'n tipe webinar. Hoopelik is hierdie net die begin ook van hierdie gesprek. Ek dink hier sal baie vragies en goedjies ingekom en comments ingekom wat gesê het, dit is amazing om hierdie tipe goeders te hoor en ons moet meer seker tipe gesprekke hê. Ons moet meer begin praat oor ons huwelike en hoe ons God verheerlik ook en vir Jesus net
op de display kan sit vir die wêreld, ook deur ons huwelike, ons as mans en vrouens, en hoe ons die story van die gospel net kan uitdra in 'n wêreld wat partykeer net hoop nodig het. So baie dankie vir elkeen van julle wat saamgekyker het. Liesel, baie baie dankie. Julle gaan kyk gerus na Intiem se blad, gaan kyk gerus na Marriage Capsule se blad. En dan hoop ek regtig dat vanoggend vir julle almal baie geseën was. Ek weet ons is so 2 minute oor die tyd, maar ek wil asseblief vir ons afsluit met 'n gebed. En Liesel, kan ek vir jou vra om vir almal dalk 'n seën gebed, so net oor hulle huwelike en almal wat saam ingeskakel het, net 'n seën oor elkeen van hulle, oor elkeen van hulle huweliksmaats en oor elkeen van hulle huwelike en hulle gesinne, net vir ons te bid voordat ons gaan. Ag, julle baie dankie ook van my kant af vir die lekker song kuier. Ek sal vir Michelle vra om ook die 6 weke ons verpak marriage capsule in 6 weke kursus. Die inligting van dit is op intiem.co.za. So dat julle daarna kan gaan kyk, hopelik kan ons julle verder help. Maar ja, ek wil vir jou en jou man vanoggend bid. En ek wil vir julle gesin bid. En ek wil net vra, Here, U weet, U sien, daar is niks wat te onmoontlik is vir U onmoontlik te maak nie. Daar is niks wat te donker is om weer lig te word nie. Here, U leer ons van lewe en vanoggend spreek ek lewe oor elke huwelik, oor elke vrou wat U luister en ek dank U vir wat die moeite doen om vanoggend in te skakel, wat kom hoor, wat verleer, wat 'n verskil wil maak in haar man se lewe, in haar gesin se lewe. En ek bid hulle voorspoed toe, Here, 'n hoop, 'n verwagting. Iets wat hulle gaan terugkyk oor 'n jaar en dink, daai dag is die dag wat ek die besluit geneem het vir my huwelik. Gee haar krag, Here, deur die moeilike tye en laat haar weer hoop sien en laat haar weer vreugde ervaar. Dat sy weer stil tevrede en haar liefde kan voel. En dat hy saam met u kan jubel en juig oor die dag van môre. Ek seën elke gesin, elke kind, in die naam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie Liesel, amen. En baie dankie dat elke een van julle saam met ons gekuier het vanoggend. Hoop ons sien julle by ons volgende webinar, by die online groepies of by die Marriage Capsule kursus. Hoop julle almal het 'n baie, baie geseënde Vrydag en 'n baie geseënde huwelik en 'n baie geseënde naweek. Dankie dat julle saam gekuier het. Bye bye. Welcome to our WOW family. Here at WOW, Women at Work Online Ministries, we love to do life together. Learn from one another and together put our amazing Father God on display, glorifying His name above all others and serving Him for the advancement of His kingdom brings us great joy. We are privileged to equip and inspire women to understand their identity in Jesus and to achieve their God-inspired potential through convenient online Bible study groups, webinars, weekly wraps, series, discussion forums, prayer support groups, and a one-stop resource platform called Balconnect. For us, it's all about intentional, God-first, Christ-led, Holy Spirit-inspired living. It's all about biblical womanhood. It's all about going back to God's Word as our guide and the foundation of our lives. For more information, please visit us at womenatwork.online.